Wat een voorreg om vanoggend saam met julle te wees. Ek is so dankbaar, Christel. Dank je voor die geleentheid. Dank je dat je me gecontact hebt. En kijk dit hier. Julle is prachtig. Kijk hoe mooi is elke iedere een van julle wat hier zit. Ons het ons jurkies aan. Ons het ons mooi skoentjies aan. Ek myne korte was. Maar al daai, ons doen moeite. En as jy vanoggend sê maar, nee, jyne, ek het nou nie, ek het nie moeite gedoen nie. Jy is hier. En ek wil vir jou sê, welkom. Well done, dat jy die tyd ingekoop het vir jouself. En vir jou vriendinne, en jou familie, en allemaal wat hier is saam met jou. Wel dan, geef julle self een handeklap vir dit. Dit is waardig. So, ek berei altijd een toespraak voor en dan sê die Heilige Geest vir my, okay, kom ons gaan in die richting. En ek vanoggend gesels ons een bykie oor daai ding van skuif jou kroon weer weg. En dit kom maar neer op daai ding van moenie gelyk word aan die wêreldse idees oor wie en wat jy is nie, of moet wees nie. Gaan en gaan soek daar die speciale ding wat God in jou geplant het, en gaan beijver dit na. So toe ek groot geword het, ek wou niks anders as aktrise gewees het nie. Ek onthou een gesprek wat ek gehad het met my vriendin in Sanne 3, julle is allemaal uitgenoeg, julle weet wat Sanne 3 is. Want maar julle is van die Kaap, ok. Het julle ook standaarde gehad in die Kaap, ok, gaaf. So, in Sanne 3 het ek van my vriendin gesit, ek kan het al so op die tweede verdieping gestaan, so uitgekyk oor die wereld en alles, en sê, so wat wil jy nou enig word? Ek sê, val, ja, ek wil actrice word. So sê, oh, maar, dit kan lekker is. Ek sê, oh ja, nee, ek dink dit kan fantasties is. Sy sê, maar wat gaan jy doen, jy weet, oor die soenerij? Jy weet, daar is daar, maar dis nog eers geweet van die onder die lakens toneel en sulke goeders nie, wat ek dankie toch nog nooit hoef te gedoen het nie. Ek sê van, weet jy wat, ek gaan so goed wees, hulle gaan een body double inkry om te soen vir my. So, dit was nog altyd een passie van my gewees. Maar mense se stories is ook een passie van my. En so het ek daarna gekom en ek het, die Heer het my geseën. My een vriendin sê altyd, ach, jy is so lucky om daar te kon werk by 7de Laan. Ek sê van, ja nee, ek het met my gat letterlik in die boter geval. Was my heerlik gewees, is my geleentheid gewees. In die ou daar het ons as drama mense, was daar die rade, so daar was truk en siekofs en et cetera, et cetera. En toe ek klaar gestudeer het, toe het hulle, ons het audities gedoen, en toe kry ek een kering om by truk skole aan te sluit. So, dit so gewerk. Truk skole, en dan gaan jy soos klein rolletjies in truk, en dan gaan jy Wilma Simon. Ok, dan is jy soos huge. En ek is excited, dit was fantastisch gewees. Ach, my male was so bekommerd, ek gaan nie werk kry nie. En, daai 2 januari, bel Pieter Terry my, sê, ek is so jammer om jou mee te deel, maar trikskole is gesluit. En daar val my hele wereld in mekaar. Want ek het nou alles uit die plan gehad. Stappie vir stappie, happie vir happie, gaan ek kom te daar waar ek wil wees. Movies, die works. En, gelukkig, het ek ongelooflike ouwers, wonderlike ouwers, wat my rarig ondersteun. En my ma sê wel, kom ons Sound of Music dit. So, Sound of Music, if God closes a door, somewhere he opens a window. En, ek het toe nie truk skole nie, maar truk, ek is toe na die kleuterskole toe, ek het toe nou Little People Productions gedoen, vir 3 jaar lang het ek in die oggende
kar gepak, saam met 'n ander akteur en die hele Gauteng vol gery en partykeers met Mpumalanga ook. En dan by kleuterskole gaan optree. En dit het vir my liefde gegee vir kinders. So werk die Here met jou, stappie vir stappie. You've got a plan, He's got the bigger picture. So, op die ou end het ek toe gaan audisie doen vir Sewende Laan. Ek was baie opgewonde. En Annie roep my een kant en sy sê vir my, jy is baie goeie talent, baie mooi talent, maar jy is 'n bietjie groot. En ek was mader as ek nou is, hoor. Ek sê van nie, maar Annie is reg, ek sal werk aan. En daar gaat ek, en ek wylie. Weet? En Wiley sê, skryf jou doelwitte neer. Ek skryf my doelwitte neer. Skryf neer, ek wil dit, ek wil 'n rol in Sewende Laan hê. Skryf ek neer, swart op wit, daar staan het. En so, 3 maande later, is al weer een audisie by Sewende Laan. En ek gaan weer. En, toe is al die girls, wat saam met my audisie doen, dubbel my size. Dus ek sê, okay, nou is ek te maar. Wat? En nou, ek het nou nog vreeslik goed gedoen op bylees of tot op die stadium. Nou, dit is so 5-7 kilogram, maar dit is eigenlijk goed basis. Maar, so ek het so, nou, ek is confused. Ek het dit, maar ek gaan aan, ek bedoel, stadium het ek sien aan my, wat ek gedoen, ek het opgewerk by die kindertheater, so dat ek audities kan doen, want audities is altyd in die ochend. En die kindertheater was altyd in die ochend, so toe kon ek, was ek catch 22. So toe ek by ek by 'n eiendomsagent gewerk, by die persoon, by die geld kry vir die mense. Nou kan ek dan daar wat nie doen nie. Anyway, so ek het nou daar gewerk, en ek gaan toe nou vir die tweede audisie, ek soos ook aan, en toch ook, en intussen het ek ook toe nou, begin radiodrama doen. En nog 'n deur het vir my oopgegaan wat ek nie besef het daar is nie. Wat 'n wonderlike wêreld is dit nie. Toe bel hulle my en hulle sê vir my ek het die rol gekry. Ek is so fantasties. Bel my ma, sy is sommer die hele familie per toeval by mekaar. Ek sê ek het die rol gekry, hulle allemaal is op die strand. Hulle, jee, dis fantasties. Ons is so excited. Ek is aangestel vir 2 maande by Sewende Laan. En saam met die aanstelling kom toe, maar ons wil net hê, met asseblief, omtrent so 5-7 kilogram optel. So, ek is soos fantasties, ons is spur toe, ek eet roomys. Maar, soos ek nou maar werk, ons dames weet ons, dan as jy nou probeer om gewig op te tel, dan gebeur dit ons nou die ander kant toe. Maar dit maak nie saak nie. So het ek toe aangesluit by Sewende Laan, en wat 'n wonderlike plek, 'n leerskool, wat ek so dankbaar voor is, mensgewys, ek het soveel mense leer ken daar, so my hart is seer, hulle het laasweek vrydag toegemaak, hulle laaste opnames gedoen, en daar is nog baie van die kameramanne, boomswingers, kabelbashers, belichtingmense, klankmense, allemaal wat daar was, wat ek daar begin het, wat nog steeds daar is. En deel geword van 'n familie daar so. My 2 maande het hulle toe bietjie uitgerek na, met 'n 5 maande sabbatical in die middel. Na 5 maande toe, 2 weke, nog 1 maand, 3 maande, dit was sinietergend om die minste te sê. En toe na 1 jaar van dit, bietjie hier, bietjie daar, bietjie hier, toe sê hulle, goed, jy kan 1 jaar kontrak kry. Wonderlik. Toe sê ek nou 1 jaar daar, toe sê hulle vir my, ons is besig gewees om daar, onthou julle die nuwejaars show wat ons opgesit het, vir allemaal wat by die huis was, 12 uur op nuwejaar, het ons hierdie fantasties, Emma Kulema, Sema vir jou grema, ons het vreeslik lekker gekuier rondom daai
Daar en daar so kom die line producer toe na my toe call en hy sê, luister, ons het nie meer storyline vir jou nie. O, weet jy wat, dit was nog nie naakie, dis voor ek die jaar contract gekry het. Sien die storyline vir jou en ek sê, maar ons gaan nie jou contract verleng nie. En ek is dus, okay. En ek het in ons kleedkamer ingegaan, ek het die kleedkamer gedeel met, ek gaan nou maar die TV-name gebruik, is Felicity en Vanessa en Connie en Daisy op daar stadium. En ons het so groot kleedkamer gehad en dan so klein hoekie. En ek het so in die hoekie gaan staan. En net so bietjie gehuil, want ek het pas getrou. My baalik gaan nie meer my sorg nie kie. En so nou as ek daar sit, okay, oh, maar God is altyd 'n plan. Dat is altyd 'n plan. En ek gaan, terwijl ons bezig is met die opnames van die nieuwe jaar concert, gaan ek na Colin toe, dis na die line producer, en ek sê vir hom, en hy staan so, en kyk na die fanfare wat aangaan, en ek sien, hy lyk een bykie af. Een bykie af, seer. Ga na hom toe, ek sê vir hom, Colin, jy het al my moeilike werk. So ek wil net vir jou sê dankie vir die grace waarmee jy jou werk doen, die genade, die mooie manier waarop jy dit doen. En dan wil ek vir jou drukkie sê, ek geef hom 'n drukkie, en ons gaan aan. En 'n week later roep hy my en hy sê, ons het 'n storyline. Jy kry nog 2 maande. Ek is soos, my man is soos, ek gee op. Ek het so een video gekyk gestaan ook weer van hoe dit is om met actrice getrouwd te wees. En dis een moeilike werkie daai. Maar daarom is ek dankbaar dat die Here my daar geplaas het, want nadat ek toe nou begin jaarkontrakte begin kry het en storyline het te begin vloei en iemand gehuil, baie, dit was net een wonderlijke ervaring geweest om daar te wees. Ek het geleer van die beste. Wilma Snyman was nog altyd vir my in die nacht geweest. Ek was nog altyd soos in, ek het opgekyk na en hier kon ek tenora speel, David Minnaar, net mense wat ek nooit redig, wat ek nie gedink het, ek sal tenor speel nie. En ja, ach, dier jare, wonderlijke mense daar so ontmoet. Dit het my die genade gegee om 'n vaste inkomste te hee, om tyd te hee om my babakies te hee, 'n wonderlijke plek. En toe my pa oorlede is in 2011, was ek nou al 'n rukkie lank onseker van of ek wil wees waar ek is. Voel jy ook betek hier so? Die verwagting is, jy het 'n vaste werk, in een baie onvaste industrie. So ja, totdat hulle jou fire, bly jy. Dis wat die wêreld van my verwag het. En ek, toe my pa rede is, te besef ek net, hy het soveel vermag in sy lewe, en hy kon met soveel mense werk. Hy het een hart so groot soos 'n taxi gehad. Daar was altyd plek vir nog iemand. En hy het gaan kuier en hy het gebel en in tyd dat hy afgetree het, het hy elke dag gesit met sy boekie en dan bel hy iemand op hulle verjaarsdag en dan praat hy met hulle. Nie net, hallo, happy birthday nie, hallo, vertel my 'n bietjie van, hoe gaan dit met jou? Ek het lanklaas met jou gepraat. Of, hoe gaan dit met die in jou lewe? En daar, hy het lang met hulle gepraat, en dit was vir my so'n mooi voorbeeld gewees, van wat se inspraak mens kan lewer, in mense se lewens. En toe het ek in, dit het my nog 'n rukkie gevat, om die moed by mekaar te skraap, en ek het besluit, ek het vir Here gesê, goed Here, ek gaan weg gaan by Seminolaan, maar eerst moet ek moet hoor julle wat ek doen. Ek moet gaan gou dit, ek wil net gaan gou paar goed in plek kry. En ek het toe, het ek swanger, ek was toe net swanger gewees met Brionaitie, en ons het 'n klere reeks probeer van die grond af kry, Baby B.
mooiste kleren, so met een project wat my ma in Zambia doen en so aan. Maar prachtig, reversible by die kleren, het was baie slim, baie oulik, nie gewerk nie. Toen ek gedink, okay, ek gaan hierdie ding doen. Nie gewerk nie. Toen ek gedink, okay, so ek het die hele tyd gesê, ek gaan. Ek het nooit vir Here gevra, wat wil u hê, moet ek doen nie. En het in einde 2013 is ek so van, hoekom ek voel nie meer vrede omdat ek hier is nie. En ek denk baie van julle, jy voel, daar is plekke wat jou vreugde en jou vrede speel. En ek dog, okay, ek moet jy maar gaan. Ek praat met sy man en hy sê, nou maar, het jy nou met God gepraat hier oor? Ek sê van my, het die tyd vir my nie, dis moet nou maar nie ek. Hoekom sal hy nou vir my wil luister, hoekom sal hy nou tyd hee vir my, daar is baie ander belangrike goeders waar hy, waaraan hy sy aandag kan skenk, en toe sê my man, maar, hoe uit jou gemaakt het hy nie, dan het hy ons nou tyd vir jou. Baie van ons word groot, en ons het groot geword in die tyd, kinders moet gesien word, en nie gehoor word nie, nee. So, ons het maar probeer om op die agtergrond te bly, en ons selfwaarde was gekoppel aan wat ons kan bereik. Toe ek, ek is in 7e laan, ek het al 'n paar tydskrifte, foto's opgehaad en alles, en ons gaan kuier by my oom hulle, en hy, my neef sê vir my, man, so, hoe voel jy nou, weet, nou dat jy nou actrice is, jy is nou actrice, ek sê vir hom, nou, dit is my lekker, en hy sê, man, voel dit nie vir jou partij kies, asof jy nou afsteek by jou sisters nie, my sisters was oorpresteerders, ok, goed, so, my oudste sister was hoofmeisie, sy was beste student by, Safkool, die vrouwe leercollege. My ander sister was, sy was in die leeringraad gewees, en sy was beste skit daar gewees, en sy is architect-technoloog, by Benedict Clinic, sy het een lekker werk. My ander sister is ingenieur, en op daar is daar met sy gewerk gespoor net, en ek sê vir hom, wel, ek kan op twee maniere dan al kyk. Ek kan sê, my sister die ingenieur, my ander sister die architect-technoloog, en ek die actrice. Of, ek kan sê, my sister die ingenieur, because we celebrate everyone around us, en my sister die architect-technoloog, en ek die actrice. Want ons meet ons waarde aan die mense rondom, tussen die wereld rondom ons. En ons moet nie dit doen nie. Jy moet een besluit maak om daar die routines wat ons in plek gestel het, van my tafel is nou nie so mooi soos daai tafel nie. Ek is nie een goeie blommerangskikker nie. Ek is nie dit nie, ek is nie dat nie. Ek het die beste gedoen wat ek kon. En ek is trots op dit wat ek gedoen het. Daai selfspraak wat ons na ons toe trek, is so belangrik. Julle sien, ek het nie meer in die bussies nie. Daai selfspraak is so, so belangrik. Dit wat jy negatief na jouself te gooi, stop jouself, want die Bybel sê, vang jou gedagtes vas, en vernuwe dit, soos wat God jou sien. Nou sê mama, okay, maar ek meen, ek het sonde, ek is nie perfect nie, ek doe nie alles reg nie. God kyk na ons, dier Jesus het reeds
voor ons skoon gewas. Hier waar jij nou sit, die persoon wie jij nou is, net daar, is goed genoeg voor Jesus. Hy het reeds vir jou sondes gesterf, jy is reeds skoon gewas. So jy is goed genoeg, net soos wat jy is. Jy hoef nie nou maar eers, ons doen ons alle goeders, want ek gaan dit doen, ek wil net gauw eers 10 kilogram verloor. Ek gaan dit doen, ek wil net gauw leer hoe om dit en dit en dit doen. Ek wil net gauw, ek wil net eers dit doen, ek wil net eers dit doen. Moet nie jouself so beperk nie. Daar waar jy nou sit. Godse genade is groot genoeg vir elke een van ons. Godse genade bereik elkeen van ons. En nou wil ek jou uitdaag om daai genade wat hy vir ons gee, is te pas op jouself. Ons is so hard op onsself. As ons deur Facebook scroll en ons sien, nou, daar gaan daai een en alweer oor see, daai een kry 'n nuwe kar, oei, kyk hier die lekker partijkie wat hulle gehou het, ek is nie genooi nie. Het is dit gestaan, sê vriendin van my, ek sê vir, sy sê, ek moet langer bly hier, so ek sê, kan nie, ek moet terug gaan, ek na verlovingspartijkie van Zelda hulle toe gaan, sy sê, maar, dis die rechtvaardig, jy sal dat my nie genooi nie. Ek sê vir, want ek geweet, jy is hier. Partykeers weet die mens nie wat die redes is nie. Maar, dis die groot ding wat my dogter altyd gesê het is, wat as my dogter altyd sê is, wat ander mense van jou dink is hulle probleem. Long story kort, ek nou uiteindelik besluit, okay, Here, ek praat met die Here. Sê vir die Here, ek voel nie meer, ek is wat ek moet wees nie. Ek voel nie meer dat dit die regte plek vir my is nie. Maar ek is nog nie reg om te gaan nie, ek het niks om na te gaan nie, ek het nie nuwe werk wat opgelaai is nie, ek het nie 3 maande se salaris gespaar nie, ek het nie anders wat ek nodig het nie. En die Here sê vir my, gaan, ek sal vir die res sorg. En hoe sê hy dit nou vir my, want, weet, hoe praat hy nou? Ek het net hierdie ongelooflike vrede oor my gehad, dat dit die regte besluit is. My man gepraat, en hom gesê, dit is, ek dink om weggaan, hy sê, doen wat jy moet doen. En ons doen het. Ek gaan sien vir Dani. Ek het eerst om het, onthou jylle vir Wins, die ouwe het Wins gespeel het. So sy naam is Jacques Lefnout, en hy is my bid buddy gewees by 7de Laan. So ek het eerst vir hom gesê, Jacques, ek is so nervous. Kom, ek geen het gegaan, kom ons bid. En ons bid in weer haar vrede, en ek stap in by Dani, en ek sê net vir hom, ek wil bedank, jylle kan, weet, ek wil nie my contract hernie nie, soos Augustus, hy het my op die eind aangehoud, het, ek denk, begin November, want, hulle is so bykie vergeet ek gaan, en anyway, ek moet hulle storyline uitdink, om my te laat gaan, maar ja, you know, maar daar is die ding self, so hulle het bykie vergeet van my, dit was die dagelikse ding, wat ingesprek het op my lewe, is, van, ek het goeie werk gelever, ek het bykans omtrent nooit geslaaf nie, met ander woorde my woorde vergeet op die stel nie. Ek het gedoen wat hulle my gevra het, vir die beste van my vermoe, en ek het extra ingesit, en hulle het nooit daai, en het van my vergeet. Because I didn't have to worry about me. En dit het my selfwaarde afgebring. En dit is een van die groot redes ook om ek besluit het om myself daar te verwyder. Om weer te kan voel soos een mens. Om weer waardevol te kan wees
moet ik mezelf uit de situatie verwijder waar dag in en dag uit waardeloos begin voel het. Nie vir die mense nie. Dit was, die familie by Seemanon was amazing. Maar ek het 13 jaar lang daar gewerk. En ek kan nie eens op my een hand vir jou sê, hoeveel keer het my compliment gegeet vir wat ek doen nie. Ek kan vir jou baie hande wys van hoeveel keer ek uitgetrap is, oor ek nie iets raar gedoen het nie. En dis die industrie, dis maar net hoe dit werk, my hart kon dit nie meer vat nie. My waarde was op die grond. En ek is toe nou daar weg, met een ongelooflike vrede, want uit die aan wat Paula gespeel het, sy het gesê, so, wat het jy beplan? Wat jy plan? Wat gaan jy doen? Wat gaan jy doen? Ek sê, maar, weet jy, sy sê, okay, so, het jy soos geld gespaar in staat? Ek sê, nee die aan, ek is nie jy nie. Sy sê, maar, ek sê vir, daar is idees wat vorm in my kop, maar vir eers gaan ek net gaan. En die eerste ding wat gekom het is, ek het weer my vreugde gevind. Omdat Emma bykans elke dag gehuil het. You know, ek was vreselik baie trane stort om het echt te laat ruik, elke keer wanneer ou haar drop, you know. Maar sy het ook vir my nogal as karakter gegroei. Anyway, dis weer een ander story vir ander tyd. En ek sê vir jyre, jyre, ek het dit nou gedoen, het is weg. En hy sê vir my, rus. Dit sal kom. En ek het weer meer tyd om my kinders begin spandeer, want Seemanon was daf, ons het maandag tot vrijdag geskiet, daarom nie saterdag soos die Goldie gedoen het nie. Maar, ek was 6:00 in die oggend uit, klaar, weg, want ek moet 7:30 op stel wees, en het is een eentje van ons af, en ek moet nog eerst dit, en ek moet nog dat. Ek kon nie my kinders van aflaai by school nie. Meeste van die tyd kon ek nie my kinders van oplaai by school nie. Ons moes iemand kry om hulle te versorg. Ons moes na skool en hulle was klein. So dit wat my die blessing gegeet om die stabiliteit te hee, om hulle te hee, het my gehelp om hulle nie te ken nie. Soveel as moeilijk, kijk, ek nie slecht te maan nie. Ek het raar, ek het baie tyd van my kinders spandeer soos wat ek kon, maar ek het nooit besef die impak wat ek gehad het toe ek weg is. Ek is weg in 2015 toe nou hulle my vir so paar episodes terug. En ek sê vir hulle, o, mama gaan weer bykie by Seemanon werk. Bars nou al twee kinders uit in trane. Ek sê nie wat nou. Hulle sê nou, wat is mama weer nooit weer sien nie. En ek het nooit besef wat sy impak het gehad het op hulle nie. Toe sê vir hulle nie, maar nie waar nie. Dis net vir hulle, net een paar roepe, met ander woord een paar daal, so. En elke keer dat ek teruggegaan het, was hulle skrikkerig dat ek permanent gaan teruggaan. So ek het geweet, was die regte besluit vir my om te neem. En God het elke keer vir my net weer gewys, vraag, jy is op die regte plek. Want ek het hom gevra, Here, is ek op die regte plek? Het ek hier raar gehoor, want dis wat ons doen, ons twyfel. En die besluite wat ons neem, ons sal seker maak dit as die regte ding om te doen. En daai Kersfees, daai eerste Kersfees, rol verby. En ek besef, ek gaan nie eens vir my kinders ietsie kleins kan koop vir Kersfees nie. Ons sal met hulle te celebrate nie. So vir my, dit hoef nie groot patiënt te wees nie, maar Jesus was so groot geskenk vir ons, en dis vir ons en ons familie, symboliek, dat ons patiënte vir mekaar gee, en ons praat, weet, ach, dis so lekker, ons geniet Kersfees rarig, as a Christusfeest,
is een celebration van wat hij voor ons kom doen het. En dan pas is van wat hij voor ons gedoen het. Maar in elk geval, ik bid, sê Here asseblief, nou begin ik nogal bangerig raak. Want daar is niks wat voor in te komen nie. Ek sien nie iets in die toekomst nie. En ek weet nie wat om te doen nie. En ek gaan plat op my maag, op my knie op my maag, en ek leen, ek smeek die Here asseblief, gee net vir my een teken dat hy sal voorsien. Hy het gesê, hy sal, maar gee net vir my teken. En dit is een deerdraande thema in my leven. Daai middag bel Pastor Brouwers my hierso van die Kaap Perro af. En hy sê, ek wil hy met kom praat by drie van my gemeentes. Ek sê, vir my is reg. Hy vlieg my af en hy betaal my een fooi wat net genoeg is om dit te doen wat ek wil doen. Die volgende jaar is ek alweer bezig met my kombuis, sit my kombuis my laptop, bezig om die een kredietkaart met die ander kredietkaart af te betaal. Weet of het wettig is nie, maar so, en toe besef ek, en ek sê weer vir die Here, Here, ek kan nie so aanhou nie, dit is nie, ek kan nie, ek het iets nodig wat maandeliks, ek het een vaste inkomste nodig, Here, ek kan nie, vryskut werk is nie vir sissies nie, en ek is nou een sissie. En daai week het ek toe onderhoud met Bravo, Robbie Kruse van Bravo kom gesels met my. En hy sê vir my, Here, maar jy het 'n mooi stem, weet jy, jy moet 'n bietjie radio oorweeg, hoekom doen jy nie radio werk nie? Ek sê vir hom, dis fantasties, nou, baie dankie, goeie idee. En ek bel vir Christel Weduber, wat 'n vriendin van my is, saam geswat, ek sê vir Christel, hoe gaan het? Sy sê nie, dis lekker, het gaan goed. Ek sê vir luister, wat sy werk by RSG? En hoe werk die proces om by RSG in te kom? Sy sê, hoe weet jy, wat is eindelijk amazing dat jy my nou bel, want hulle sit morgen in een vergadering om te bespreek vir die jaarse programme, oor die veranderings wat hulle aanbring, so in februari, dan verander hulle mos so klein bietjie elke keer. Dis wanneer hulle kontrakte op is. En ek dink daar is 'n paar openings vir omroepers. Ek sê nie, is fantasties. Sê vir, geef my die e-pos, waarom te stuur, ek sê stuur dit van alles. Ek sit, gaan sit, skryf, hallo, ek is beskikbaar. Hier is die idee, so'n programma wat ek so graag wou aanbied. Weet, dit kom ons nou, weet, hier het ons nou vir my gewaas, radio, hier gaan die deur oop, is onmiddellik, dit alles val in plek, this is what I need to do. En, bykans onmiddellik krijg die e-pos terug, wat sê, baie dankie, ons is baie blij, jy is beskikbaar, maar ons het op oomblik nie daar vir jou een plek nie. En ek is soos, hoe werk dit nou? Here, jy het nou gesê, ek moet hier wees, nou, is ek hier? Maar kyk net wat sy attitude is ek ingekom hoor. Hy sê, wees geduldig, Godse tyd. Godse tyd, nie my tyd nie, Godse tyd. Ok, daai saterdag gaan ons toe nou na een vriendin van een vriendin sy verjaarsdag partytjie. So ek ken haar, maar nog nie so goed nie, en die vriendin, wie sy vriendin sy is, gaan nie saam nie. So nou sê ek vir my man, Hiefie, ek wil nie gaan nie. Allemaal gaan my vrou, so wat doen jy nou? Ek het nie antwoorde nie. Op daar stelling het ek ook al gewerk aan Godstories en Godliekies. Maar ek het nog geen producer gehad nie, so ek was bezig om storiekies, liekies te skryf en al die dinge by mekaar te sit. So, dit is een serie DVD wat ek gemaakt het, toe my kinders nog klein was. En, you know, free labor, ek het kinders gebruik, so.
Maar, so ek het gevoel, luister nou, wat het ek gedink? Die wereld gaan my judge, oor wie ek is. Want ek is mos nou dom genoeg om my werk te los. En nou, 5 maanden later, kyk wat jy nou. So, maar dit is wat ek besluit het, mense gaan dink van my. Dis nie wat mense gedink het van my nie. Ons is geneig om 'n label op ons te sit, wat ons vermoed, mense van ons gaan dink. En dan as gevolg van daai label, gaan doen jy dan nie goeders nie. En daai label kom nie van die Here af nie. Daai label kom van die duivel af. Maar nou hoor nou, ek sê, ek wil nie gaan nie, liefie. Ek sê lus vir die mense, wat my gaan oordeel nie, ek sê lus vir daai nie. Nee, maar wie denk ek is ek? Want ek nou by die kamer gaan instap en allemaal gaan, o ja, hallo, daar sy, kom. Ons gaan nou oordeel. You know? Sien wat gebeur nie, allemaal kom in liefde na mekaar toe. Maar ons projekteer, groot woord nie, projekteer wat ons denk, mense gaan denk van ons op ander mense. So as iemand vir jou sê, hallo, dan gaan jy, wat bedoel jy, hallo? Ja, ek het my werk gekoot, ja! You know? So, my man sê nie, ons het babysitters gekry, ons gaan. Hy is so desperaat. Ok, liefie, ok. Ons gaan toe nou, my vriendin, wat nie daar gaan wees nie, sy man is daarom daar, so sy, hy hou toe nou vir ons plek by die tafel. Hy sê nie, is net lekker mense, moet nie worry, net lekker mense. Ek gaan in, gaan sit, praat en, ja, mense vraag, so wat doen jy nou? Maar hulle gaan nie, so wat doen jy nou nie? Hulle gaan, so wat doen jy nou? Hoe hoor ons mense rondom ons? Is daai, jy moet regtig, want as jy mense hoor met die filters van oordeel, dan gaan jy verkeerd reageer, of reageer soos wat jy nie hoef nie. So ek kan gaan, niks, ok, niks. Sit die hele dag by die huis en kook sop. Of jy gaan, dankie vir die belangstelling, dankie dat jy lig omgee. Baie mense sê altyd vir my, weet, och, dit moet seker moeilik wees as mense jou herken, vooral in die Kaap, daar is soveel mense wat liefde vir my gee. En die enigste ding waarvoor ek dan dankbaar is, is dat Emma 'n gawe karakter was. So wat 'n voorreg om net deur vir iemand 'n drukkie te gee, of hallo te waai, of oog te knip, kan ek vir hulle 'n bietjie vreugde bring. Wat 'n voorreg. Ek kan dit andersom sien. Wat 'n inspraak op my tyd. Ek is nie nou lus vir hierdie nie. It's a mindshift. Dis 'n besluit. En is makkelijk om te sê, dis 'n besluit. Dis nie altyd makkelijk om my besluit te neem nie. Die oggende leek van die bed en ek sê, vandag gaan 'n goeie dag wees, gaan het geniet, en jy klim uit die bed en jy gaan, you know what, not today. Daar is dit terug. Maar dis 'n besluit wat jy deurvoer. En al jy dit gaan reg kry om dit deur te voer, is met God se hulp. So as ek daar leen, ek gaan na toe die, dan gaan ek, Here asseblief, gee my die krag om hierdie besluit deur te trek. En hy sê, rus, asem in, uit, hier gaan ons. En nou, by hierdie partijkie sit ek toe, en ook aan die tafel sit Christa Bester, prachtige vrou, en sy werk by Radio Kansel. En ek sê vir Christa, jy werk by Radio Kansel? Sy sê, ja.
En ek sê vir, hoorie, met wie moet ek praat om 'n stemtoets by julle te kom doen? Sal graag, weet ek sal graag belang in radio, sê vir my. Hy sê, maar dit is fantastisch, ek praat met jou. Ek sê, sal kan ek 'n stemtoets kom doen? Sy sê, ek gaan vir jou reël. En sy reël vir my, om die Dinsdag te gaan vir 'n stemtoets, en alles mooi. So, bietjie agtergrond van Christa. Christa, bly in Umhlanga. Haar man werk saam met die vriendin van sy vriendin, sy vrou, sy pa, sy man, in Tanzanië. So, en sy het gekom vir werk en is toegenooi vir die partytjie. Ek gaan doen toe die stemtoets. Dit was 'n wonderlike ervaring gewees vir my. En ek is soos, ok, auditie gedoen, maar het is 'n Christelike radiostasie en ek is nie 'n dominee nie. So, we'll see. En ek kry die werk. En wat 'n wonderlike seëning. Elke donderdagoggend 9 tot 11 is ek op die lug. En my program is getuienis gebaseerd, so ek ontmoet die amazingste mense, kinders van God, mense wat hulle stories kon vertel, enig iemand. Ek het nou met, en weet, ek praat nie met pastore nie, ek praat met mense, girls, vrouens soos ons, mans, jong mense, ou mense, allemaal het 'n story, 'n pad wat hulle met die Here geloop het. So, en ek bel toe vir Christa, en ek sê vir Christa, baie dankie, ek net vir jou sê, ek het die werk gekry, baie dankie, ek wil net vir jou sê, vir jou insette wat jy gelewer het, daarvoor, baie dankie. Sy sê, maar dit is fantasties, en baie geluk en so aan, en kom ons bid gaan, ek is een piek en pie, maar ok. Sy sê, staan ek gaan die hoekie, bid gaan sy bekie, en sy bid, Here, dankie dat u vir Bertha hierdie geleentheid gegee het. Here, dankie dat u vir hierdie deure oopgemaak het. Here, dankie dat u my maak, gaan net na daai partytjie toe, want Here, ek wou nie. Hoe amazing is ons God. Hy het vir my gesorg op so 'n wonderbaarlike manier. En, dis precies wat ek nodig gehad het. Ek is nie maandag tot vrydag vastgevang nie, dis 'n basiese iets, is iets standvastig in my lewe, wat my gees voed, wat my nog meer leer van die Here, dit gee my geleentheid om die ander dinge wat ek nog passievol is oor, ook te kan navolg. En keer op keer is die Here by my. Keer op keer gee my geleentheid. So, is nie ek wat het verwerkstellig nie. Hy het my hierdie platform gegee van waar of ek kan werk. En my keuse is om dit met vreugde te gebruik. So my program se naam is Vreugde Joy. En wat baie keer gebeur is, ons mense, maar julle is nogal lekker vanoggend gegiggel. Julle is nou gegiggel, ja. Ons het vergeet om te lag. En ek het net 'n bietjie weer opgesoek, waar staan dit? Ek sê net, hier is baie tekstvers, wat ek sê. Waar staan dit? En dit is in Psalms. Nee man, nou kan nie verdwijn. Ach nou, het om. Ja. Laat ek om net weer kry, excuse. Nee. Die kinders van Korach, ek dink het Psalm 45, het gesê, want God, U, is o God, want U God, o God, het U geseën met meer vreugde as U vijande. En dit was in Psalms vooruitsig van wat Jesus gaan wees. En het woord bevestig in Hebreërs, dat ek
Kies, my phone was mooi reg geweest op die plek waar ik beloof. Hebreërs 1. En dit is dan vers 9. U het die reg lief en u haat die onreg. Daarom het God, u God, u onder groot vreugde tot koning gesalf bo die tydgenote. So vir my beteken dit dat Jesus meer vreugde gehad het as enigiemand ooit op hierdie aarde. En as jy daaraan dink hoe hy die kindertjies na hom toe laat kom het. Want die kindertjies wou na hom toe kom. Denk jy nou as hy wil gegaan het na iemand wat so was? Streng, kwaai. Iemand wat oop was. Vriendelijk. Vreugdevol. Ou grappie hier. Een drukkie daar. Dis wie Jesus is. Elkene van ons kan soos kinders na hom toe kom. Asem in deur die neus, uit deur die mond, en voel hoe lekker dit voel om te lag, om daai vreugde te ervaar wat die Here vir ons gegee het. Om daai skenking, ons liggame funksioneer op so 'n manier dat wanneer jy lag, dit vir jou vrede en rus gee, dat dit vir jou hierdie endorfine gee, wat jou net so lekker laat voel. So asem weer in, en uit deur die mond. En ons sê dankie Here, vir hierdie gawe wat ons ook mag geniet. Ons weet ons Christene te wees is 'n ernstige ding Here, ons geloof is ernstig. Maar het hoef nie kwaad te wees nie. Ons geloof is vreugdevol, genadevol, liefde. Want onze Vader is voor ons lief. En hy wil voorspoed, nie teespoed in jou lewe hê. So wanneer die lewe begin rof raak, dink aan vanoggend en begin net lag. Lag vir die duivel, sy planne. Lach hom af. Ach, ek gaan nie vir oggend hierdie ding klaar kry nie. Dis wat jy sê. God is in beheer. Moenie toelaat dat die duivel ander dinge oor jou kom uitspreek wat nie waar is nie. En daar die mag van jou gesproke woord. Moenie uitspreek wat hy in jou gedagtes kom plaas nie. Want God het gepraat en die hele wêreld is geskep. So sê, not today, not today. My gedagtes gaan vastgevang word en getrou gehou word aan dit wat God vir my bepaal. Not today. Ha! I laugh at you. Wie was dit? Ha, I laugh in your face. Maar doen dit. Lag hom af. En as jy voel jou gemoed is laag, doen hierdie oefening elke oggend. Dit maak 'n verskil in hoe jy kyk na die wêreld. Lag. En ek sê sommer, lag saam met Jesus. Sien die wêreld deur sy oë. Nie deur die wêreldse oë nie. Ja, daar is oorlog, daar is dinge wat gebeur, wat mens gemoed kan aftrek, maar aan die einde van dit is daar altyd hoop, want sonder hoop is ons geloof niks. Sonder vertroue in God, so daai vertroue, ons gaan nie toelaat dat die goeders van die wêreld ons begin toepak, dat ons nie meer God se lig kan sien nie. Skop het af, lag het weg. Elke keer wanneer my gemoed gesak het, het God my uitgelig. Het hy my weer 'n plek gegee van waar ek kan funksioneer. En volgens is
ons gesing dat dit is moeilik. Soms is uitdagend. Maar God, but God is good. God is aan ons kant. Soos is dankbaar daarvoor. En ons gee en toon daai dankbaarheid deur sy genade te aanvaar en dit uit te spreek in ons lewens. Toe ek begin werk het vir radiokansel, het ek vir my vriendin gesê, ek is nie 'n dominee nie. Hoekom sal mense na my luister? Ek gaan dom vrae vra. Ek weet nie, ek het nie gestudeer hiervoor nie. En sy het my gesê, miskien is dit wat jy moet doen. God het jou geplaas waar jy moet wees. Vir hierdie tyd. Droom vir die volgende tyd is reg. Jy mag droom. Maar wees in die oomblik waar jy nou is. God het jou daar geplaas vir 'n rede. En as jy begin skuurgatterig voel oor waar jy is, dan is dit tyd om aan te beweeg. Nuwe seisoene. Dis al. Dis net 'n nuwe seisoen. En dit gaan nie maklik wees nie. Maar saam met God kan jy enige iets doen. Dankie dames. Bertha, baie dankie. Iets wat jy nie